Maar jou ma mag nie sien nie, né? Don't worry. Okay. Gaan een terug. 10. Wat dink jy? Het jy sommer my koud klaar gedrink? Jy het mos gesê sy kan dit drink. Yes. Jy het seker nie bedoel jy drink dit maar klaar nie. Jy het seker net bedoel jy kan maar 'n slukkie kry. Hy is baie soos 'n Chinese kop, ja. Dit sal moeilik. Weet, as ek nou in hierdie kamer instap, gaan my kop van my lyf geslaan word. Ek staan daar so en ek hoor die skree, toe, toe. En die sweet loop hier af en my ma maak haar deur op. Sy sê, kom jy ook in. Soos jy daai woorde vir my sê, toe loop ek. Ek loop soos 'n modelletjie daar binne. Alright, maar next moment ek chak net daai hele paplepel so op my bout laat. En ek het toe die paplepel, ek ruk hom weg. Sy sê, oké, net ek neem meer die paplepel nie. Bow! Deur my gesig. Sy sê, oh, dit was seer. Sy sê, die kamer het so. Die eerste ding wat my ma met my gedoen het, was om my hele week nie met my te praat nie. Is dit? Is dit kwaai punishment vir julle? Sy sê ja vir al, papa. Dan voel ek so oulik. Raak dan julle cranky en dan Is die Dit maak hulle skelm. Weet jy wat was die ergste gewees? Dis is my Jessie, pa elke nog dag wel. kom vra Priscilla, kan ek net by haar slaap? Kan ek net by haar slaap? En elke liewe keer is dit nee. Is it on recording? Los dit toe. Ja, is dit? Maar ek het nou my serum op my borsel saam. Hoekom nie? Ekskuus. Ek Ek moet het nou nie wel jou. weet dat ek kom regtig nie. Ek het regtig nie geweet. Waar bly jy eindig? My ma het nog gesê, Inga, nee, want Nee, ek ek en sy is soos versigtig. klein serum. Ek werk versigtig. Wag maar.